Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Etlike jare terug hou ek 'n persoon dop en ek kyk na sy aksies en reaksies, maar ek sien hierdie persoon staan op 'n boek en nou stap ek nader. En toe ek nou nader kom, toe sien ek hy staan op die woord van God. Hy staan op 'n Bybel en ek vra vir hom, "Het jy nie respek nie? Hoekom doen jy dit? Die woord van God. Hoe kan jy net op dit staan?" Hy sê vir my, "Jy sien, ek dien 'n praktiese God, 'n God wat altyd wil, 'n God wat kan. En ek lees in die woord van die Here dat ek op sy beloftes moet staan. En nou staan ek op die woord van God en ek het genesing nodig. So ek staan op die woord van God, ek vat die genesing ten volle." En toe hy dit nou vir my sê, toe besef ek, ek is eintlik verkeerd om hom te oordeel. Hierdie man staan letterlik op die woord van God. Hy het besluit, die woord van God, dit is waarop hy gaan staan en dit is wat vir hom genesing gaan bring. Partykeer moet ons net prakties raak. En partykeer moet ons net manifesteer rondom sekere goeders en manifestasie sal help. En hierdie ou het gemanifesteer deur net op die woord van God te staan. My vriend, staan bietjie op die woord van God. Vertrou hom. Dis 'n betroubare woord en werd hom ten volle aangeneem te word. Hy's 'n betroubare God. Staan op die woord van God en kan u verseker, hy gaan u deurdra deur alle omstandighede. Herlewingsgroete.